Goeienaand, goeienaand familie. Ek wil net 'n woord van support gee vir die president en leier van die NCC, asook 'n parlementslid wat gepersecute word vir omdat hy vir die waarheid staan. En ek wil vir die colored mens daar buite sê, die is verby die grens van NCC, PA, PMC of watter party ook al. Ons is verby daai grens. Ons is by 'n plek waar broer vir broer ondersteun. Ons is by 'n plek waar ons nie verbly omdat een van ons eie gepersecute word omdat hy vir die waarheid staan. En almal ken vir Fadiel en almal weet hoe uitgesproke hy is oor baie goed. En ek wil nie hê ons moet onkundig is tot hierdie een feit hê, dat die media is ons nie goed gesind nie. Nie vir NCC nie, nie vir PA nie, vir watter colored party. Die media is ons nie goed gesind, want die media behoort nie aan ons nie. Tweedens, vir jare was die status quo dat die kleurlingkind of bruinkind aanvaar net goede. Almal praat namens hom, hy kan nie vir homself praat nie, tot by die plek waar Trevor Manuel een keer vir sy mense opgestaan het. En Gwede Mantashe vir hom gevra het wie het vir hom die advokaat van die kleurlingmense gemaak. Ons was geken as 'n volk wat alles aanvaar en net volg en nooit lei nie. En die mense kan nie vrede maak met die feit dat ons leiers nou het wat vir ons opstaan en namens ons praat nie. Ek wil vir die Adams gesin sê alle sterkte in hierdie tyd, en ek weet dit kan nie maklik wees nie. En baie mense triomfeer en verbly hulle as gevolg van politieke verskille, omdat hulle polities nie geskoold is nie. Maar ons sê vir julle alle sterkte in hierdie tyd en Fadiel gaan sterker aan die kant uitkom. This is a divine setup for something greater that is coming his way. So hou moed in hierdie tyd in, en die NCC familie, hou moed in hierdie tyd. Ons support is met julle, ons gebede is saam met julle, en ons weet dat die leier aan die kant veilig sal uitkom.